Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week by les 4, Vrees God en gee om heerlikheid vir 15 tot 21 April. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 12. Dit lees: Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Ek lees weer: Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n week se les waar U ons geseën het, waar U ons oë geopen het, waar U ons geleer het. Ja, seën ons ook asseblief in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vrienden en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons sê baie welkom weer en dankie aan ons gas vir hierdie week, Mike Groenewald. Dankie Mike dat jy weer saam met ons hierdie week se les doen. Baie dankie David. Dankie. Ons is by Vrydag 21 April, die laaste dag vir hierdie week se les. En hier is 'n aanhaling uit The Closing of the Cosmic Conflict, A Role of the Three Angels Message, bladsy 27. En ek wil dit graag vir ons lees. Dit sê: 'n mens kan die gesag en oortuigingskrag van die sinsnede in Openbaring vrees God, soos volg opsom. God se finale beroep op alle aardbewoners om hom as 'n glorieryke majesteuse God te kies, die God wat oor die bose magte wat hom en sy plan vir die mens om te staan sal triomfeer, soos ons sien in Openbaring 14 vers 9 tot 11. Hierdie vrees waarin ons uiting gee, is nie 'n soort angsbevangendheid nie, wel ten minste nie nou al nie, lees Openbaring 6 vers 14 tot 7. Nee, ons vrees God deur met blye harte en met die grootste liefde die knie uitsluitlik voor hom en sy gebod te buig. Geen ander mag of gesag kan waardig genoeg vir ons aanbidding en loyaliteit geag word nie. Om die waarheid te sê, ons het nie eintlik enige ander opsies nie, want daardie dinge wat te midde van hierdie kosmiese konflik as moontlike uitwee op die horison vir ons wink, is in werklikheid die handewerk van demoniese magte wat tot ewige uitwissing gedoem is. Openbaring 6 vers 13 en 14, 17 vers 14, 20 vers 11 tot 15. Om die Here te vrees is dus iets positiefs. God se uitnodiging aan die mens om sy kant in die stryd, groot stryd te kies, sodat ons in sy glorieryke teenwoordigheid kan staan, stralend van vreugde oor die ewige samesyn wat ons met hom sal geniet. Is dit nie 'n pragtige vooruitsig nie, dat ons die ewigheid saam met die Here gaan deurbring nie, sonder pyn, sonder hartseer. Ons vra vir bespreking. Ons het vir hierdie week het ons 3 vrae. En die eerste vraag is soos volg: dink aan die ongelooflike mag van God. Hy wat die ganse heelal geskep het en dit boonop in stand hou. As die oneindige massiewe kosmos dan haas onbeskryflik vir die mens is, des te meer die God wat dit geskep het, nie waar nie? Dink jou net in hoeveel groter, omvangryker en magtiger hy as die mens is. Hierdie is die God wat eendag oor ieder en elk sal oordeel. Hoe help hierdie besef 'n mens om die bevel vrees God beter te verstaan en te begryp wat dit in praktyk beteken? Mike? Wat dit vir my beteken is, ek het basies Randy Skeet het 'n preek gedoen wat hy gesê het oor Genesis: God is the God of time, matter and space. So God het tyd begin, hy het alles, het hy uit grond, hy het uit niks uit begin, het hy goed gemaak, hy het matter gecreate, so matter was nie daar en hy het gecreate. Die space wat daar is, het hy ook gecreate. So as ons dit net gaan besef, gaan ons weet, ons moet God vrees. Niemand is bang is vir hom, nie, maar ons besef, ons is afhankelijk van hom. Ja, en as ons bedink hoe groot en wonderbaar God is, ek meen sy mag, hy het gespreek, en dit is, as ons spreek, is daar klankgolwe. As God spreek, maak jy saak wat hy spreek, en dan bestaan dit asof dit nog altyd bestaan. Die verwantheid van die mens, teenoor hierdie almagtige God, is vir my verbasend, en dit gaan verdoemend wees op die einde van die dag, nee? Kom ons kyk na ons tweede vraag.
Ons tweede vraag sê, hoe vermy een mens die slaggat van wettiesheid, wanneer Bybelse begrippe soos heiligheid en oorwinning oor die bose ter sprake kom? Waarom moet ons altyd besef dat Christusse kruis oorwinning ten bate van die mens ons enigste verlossing is, ongeacht die oorwinning wat ons hier op aarde behaal het, of selfs die nederlaag wat ons nou hier lei? So, Mike, daar word baie gesê, vooral vir ons as Seventh-day Adventiste, dat ons is wetties, ons probeer die wet gehoorsaam en daardoor gered te word. Dis iets waarvoor ons pas op, want die Jode het in die ou dae probeer om wetties te wees, om gered te word deur die gehoorsaming van die gebooie van God. Wat gaan ons beskerm teen daardie gevaar, sal jy sê? Ek dink, jy weet jy slag gered uit genade uit, so dis basis jou dade is basis, maar net om te sê vir die Here, ek is lief vir jou, ek sien wat jy vir my gedoen het, so jy doen het juist uit liefde uit vir God om te wys vir hom hoe lief jy vir hom is en om vir die wereld om te sien wat liefde vir God doen aan die mens. Amen. Nie om te dink jy is beter as ander nie. Ja. Amen. So, my ervaring, ek weet nie van jou nie, Mike, ek glo jy dieselfde ervaring. My ervaring is, hoe nader ek aan die Here kom, hoe meer ek van hom leer, hoe beter ek hom leer ken, hoe meer sondig kom ek voor, hoe meer sien ek my foute raak, hoe meer sien ek, wow, ek kort so baie, ek is so onwaardig. So, jy wil sê? Ja, nee, ons kort baie werk en ons is nie een van ons is volmaak nie, maar ja, jy sien het al hoe meer hoe nader jy aan God begin kom. Ja, hoe nader mense aan die Here kom, dit is, want God is lig, nie? En hoe nader mense aan Jesus kom, hoe meer skyn die lig op ons harte. So, die antwoord om te pas op dat jy nie wetties moet wees en probeer gered word deur goeie werke nie. As jy nader aan Jesus kom, gaan jy besef, daar is niks goeds in my nie. Al my gedagtes, al my motiewe is boos. Hoe nader mense in die Here kom, word het al hoe meer duidelik. Daarom is hierdie tekstvers wat ons nou al reeds hierdie week gelees het, vir my so waar. Wat sê Hebreërs 12 vers 2, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volleinder van die geloof. En hierdie kan ook die antwoord wees op ons laaste vraag. Die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volleinder van die geloof. As ons net na by Jesus bly, gaan ons nie hoogmoedig raak en dink ons werke gaan ons red nie. Die derde vraag lees soos volg, het sê, hoe is dit dat ons ten spyte van al die beloftes dat die oorwinning oor sonde reeds vir ons betaal is, dikwels val en nie voldoen aan die maatstaf van geregtigheid nie. Een geregtigheid waarin Jesus ons tot voorbeeld was en waarin hy boonop beloof het, ons deel kan hê. In watter opsigte faal ons? Waarom laat ons nie Jesus toe om sy beloofde transformatiewerk in ons binneste te volbring nie? Nou, elkeen van ons kan hierdie persoonlik antwoord, maar Mike, wat sal jy sê? Hoekom faal ons? Hoekom sikkel ons om in geregtigheid te wandel? Ons vertrouwe in die Here is nog nie groot genoeg nie. Ons het nog nie hy vertrouwe om te besef wat hy vir ons alles kan doen nie. Ja. Ons is as mens het ons geneig om na die aarde toe te dink en ons dink aan wat God alles vir ons kan doen nie, wat hy alles klaar gedoen het vir ons. Amen. En die tekst wat ek gelees wat gesê die oog gevestig op Jesus. Ons probleem, glo ek, een van ons grootste probleme, is ons oog is gevestig op ander dinge. En ons besef nie, dit waarop ons oog ons aandag vestig, beïnvloed ons. Maak jy saak wat het is nie, alles beïnvloed ons, of vir die koninkryk van God, of teen die koninkryk van God. En die dinge van hierdie wereld is so geontwerp die duivel, dat al hierdie invloed ons moet druk teen die koninkryk van God, om ons vermoë om in Jesus' voetspore te wandel, moeiliker te maak, een groter uitdaging te maak. Daarom weer eens, die tekstvers wat sê, die oog gevestig op Jesus. Hy sê dit so mooi, ek wil dit weer vir ons lees, en dan sal jy vir ons afsluit met gebed, asseblief. Ja. Dit sê Hebreërs 12 vers 2, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volleinder van die geloof. Sê vir ons bid, asseblief. Okay, sluit die oog. Dankie Heer vir die weekse lesse wat ons kan doen. Dankie vir die leiding. Help ons om u te vrees, nie omdat ons bang is vir u nie, maar dat ons weet dat u vir ons wil hê en wat u vir ons wil doen. Baie dankie vir u genade. Laat ons ons oog op u hou, dat ons gevestig bly op u. Baie dankie vir u genade en sien ons deur die res van die week wat kom. Amen. Amen. Baie dankie Mike. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir hierdie weekse les. Onthou asseblief om die duimpje knoppie te druk. As jy nog nie geregistreer het nie op YouTube om te registreer, follow ons asseblief of volg ons op Facebook.
En hou aan asseblief om vir ons te bid. En vir die van u wat die Here pad oopgemaak het om ons finansieel te ondersteun, die besonderhede is hieronder in die beskrywing van die video. Baie dankie vir elkeen se gebede en ondersteuning. Tot volgende keer, Godsryke seën. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jou vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai.